Hartlik goeiemôre almal. Ja, ons vier fees. Halleluja. Dis Pinkster Sondag hier op hierdie 31ste Mei 2020. En ek bid dat u 'n baie baie geseënde dagie sal hê, dat u hierdie boodskap sal geniet, en met krag gevul sal word en dat u met die familie en die vriende sal share so vinnig as moontlik dat almal hierdie wonderlike boodskap kan geniet. Goeiemôre al die geseëndes. Baie welkom by ons uitsending vanoggend. En wat 'n voorreg om so saam met u te kan wees. Baie dankie dat u my toelaat daar in u huis om die gesalfde woord aan u te kan bedien. Share gou-gou asseblief met al jou familie en vriende. Ek het 'n baie wonderlike en belangrike woord wat ek met jou wil deel en ek glo dit gaan jou baie seën en dit gaan jou baie help. Ek vertrou dit gaan baie goed met al ons mense. Kom ons maak ook tyd in hierdie dag om te bid vir Suid-Afrika soos wat ons gevra was. Onthou asseblief 11:00 is ons Engelse diens en vanaand om 6:00 ons spesiale impartation diens. Soveel mense het gevra, kan ek asseblief weer vanaand 'n impartation diens hou. So nooi asseblief al jou familie en vriende, daar's geen beperking in die gees nie. Is dit nie fenomenaal nie? Dieselfde Heilige Gees wat in my is, is in jou en ons dank die Here. Ek kan hier bid en hy raak jou aan waar jy ook al is. So, dis Pinkster Sondag. En ons gee die Here al die eer en al die lof. En ons dank God vir ons Pinkster erfenis. Ek wil dadelik sê, ek skaam my nie vir Pinkster nie. Nou, jy moet mooi verstaan, Pinkster is nie net 'n naam nie. Maar Pinkster, dis 'n Henry Wilson definisie, is om 'n daaglikse ervaring met die Heilige Gees te hê. Amen. Goed, is jy reg vir die woord? Kry jou Bybel asseblief nader en sommer 'n pen en papier ook vir die wat notas maak. En ons dank die Here vir sy wonderlike woord. Ek wil met jou praat oor hierdie wonderlike tema. Ek het my boodskap getitel Bid in die Gees. Ja, bid in die Heilige Gees. En ek wil gou vir jou verduidelik wat het op Pinksterdag gebeur, en dit kan jy self gaan lees later in Handelinge 2. So die Here Jesus het toe nou opdrag vir al sy manne gegee en gesê, gaan wag julle nou eers in Jerusalem, totdat julle aangedoen is met krag uit die hoogte, totdat julle gedoop is met die Heilige Gees. In Handelinge 1 kan jy lees, waar Jesus hierdie wonderlike belofte gee en sê, julle sal gedoop word met die Heilige Gees. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dis in Handelinge 1. In Handelinge 2 sien ons toe hoe die Heilige Gees uitgestort was. En die Bybel praat van vier tonge en rukwinde en fenomenale Heilige Gees manifestasies. Twee goeie het gebeur by die dooping met die Heilige Gees. En twee dinge gebeur hoofsaaklik wanneer jy gedoop word met die Heilige Gees. En nommer 1 is, jy ontvang krag, dunamis krag. Hoekom? Sodat jy 'n getuie van Jesus Christus kan wees. En ons het regtig die krag van die Heilige Gees nodig, sodat ons ook die vyand kan weerstaan, versoekinge kan weerstaan, nê? Sodat ons kan sterk staan in die geloof. En dan die tweede ding wat gebeur en wat ook dan die teken is dat jy gedoop is met die Heilige Gees, is jy ontvang hemelse tale. En daarom wil ek die kerk aanmoedig om in die Gees te bid. Ek moet eerlik wees, ek dink daar word ver te min gemaak van om in tale te bid. En ek wil jou aanmoedig vandag en ek wil vir jou 'n paar voordele gee. En ek glo dit gaan lewensveranderend wees. Nou kom ons lees saam in Judas, kort boek, net een hoofstuk, Judas 1 vers 20, sê die Bybel, maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof
en in die Heilige Gees bid. Nou wat doen ons wanneer ons dringend die Here nodig het? Wat doen ons wanneer ons dringend 'n wonderwerk nodig het? Ons praat met die Here. Gebed. En wanneer ons in die Gees bid, wil ek hê jy moet verstaan. Nou gaan vir jou klomp voordele gee. Skryf dit gerus neer. Elke keer wanneer jy in die Gees bid en in tale bid, dan moet jy weet jy bou jouself op. Dis wat die skrif sê. Jy bou jouself op in jou allerheiligste geloof. Wanneer jy in die Gees bid, dan bid jy in God se perfekte wil. Het jy dit geweet? Jy verstaan dalk nie wat jy bid nie, maar die duiwel, die vyand verstaan ook nie wat jy bid nie. En jy bring verwarring in die vyand se kamp. Halleluja. So, wanneer 'n ou gedoop word met die Heilige Gees, skryf dit gerus neer, ontvang jy krag, Heilige Gees krag, en tweedens ontvang jy Heilige Gees tale of dan nou hemelse tale. En wat 'n wonderlike gawe uit God se hand. Dis soos goddelike medisyne. En ek wil herhaal, ons maak ver te min daarvan. As elke kind van die Here maar net kan besef hoe kragtig dit is om in die Gees te bid, sal jy baie meer tyd spandeer om in die Gees te bid. So Judas sê so mooi, hy sê jy bou jouself op in jou allerheiligste geloof, deurdat jy in die Heilige Gees bid. Ons skaam ons nie vir Pinkster nie, dis Pinkster Sondag, ons skaam ons nie vir die krag van die Heilige Gees nie, en ons skaam ons ook nie vir hemelse tale nie. En ek wil die Here vertrou dat almal wat nou kyk, kragtig gedoop sal word met die Heilige Gees. Ons het laasweek getuienisse ontvang met ons impartation diens. Hoe mense gedoop is met die Heilige Gees, sommer net daar in hulle huise. En ek bid dat daar vandag baie gedoop sal word met die Heilige Gees. Amen. So wanneer jy in die Gees bid, dan bou jy jouself op. Jy stig jouself. Jy versterk jouself. Luister nou baie mooi. Wanneer jy bietjie afvoel, bid in tale. Onmiddellik bou jy jouself op. Jy bou jou geestelik op. Jy bou jou gees op. Jy versterk jou ook emosioneel. Jou liggaam word versterk. Het jy geweet? Wanneer jy in die Gees bid, dan is dit soos 'n booster. En ek sê net gister vir mense, geen wonder dat die duiwel tale en om in die Gees te bid so veg, want hy haat dit, omdat hy weet dis kragtig. Hy weet dis 'n kragtige tool, 'n kragtige instrument, 'n gawe uit God se hand om die kerk te seën. Elke man en vrou van God wat kragtig deur die Here gebruik was deur al die eeue, bid in die Gees. Spandeer baie tyd elke dag om in tale te bid. En ek wil vir jou hierdie wonderlike woord gee wat jou kan help en wat jou kan toerus. Voel jy bietjie af, voel jy bietjie depressief dalk in hierdie lockdown tyd? Begin om in jou hemelse taal te bid soos nog nooit van tevore nie. En ek wil hê jy moet weet, jy gaan jouself opbou. Jy gaan jouself stig. Jy gaan versterk voel in die Here. Nou, Romeine 8 vers 26 sê, en net so kom die Gees, dis die Heilige Gees, kyk daar, hoofletterkie G. Ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Halleluja! Is dit nie fenomenaal nie? Baie keer weet jy nie wat om te bid nie. Hier's nog 'n voordeel, dan bid jy net in tale. Want elke keer wanneer jy in die Gees bid, dan bid jy in God se perfekte wil. Jy verheerlik die Here. Jy bid in geloof. Mense wonder baie keer of hulle reg bid en bid hulle nie dalk verkeerd nie. Nou, elke keer wanneer jy in die Gees bid, kom ek druk dit so uit, dan bid jy reg. Jy bid in God se perfekte wil. Jy stig jouself, jy versterk jouself, jy bou jouself op in die geloof. En dis wat ons mense nodig het, veral in hierdie tyd, om hulle self ook te versterk en te stig. So, hier lees ons nou dat die Heilige Gees
Hy lei ons, hy leer ons, hy help ons. Ook wanneer dit kom by gebed, baie keer weet ons nie wat om te bid nie. Het jy ook al so gevoel? Het jy al baie oor 'n saak gebid en jy weet nie meer wat om te sê nie en wat om te bid nie? Wel, begin net in jou hemelse taal bid. Daar's soveel wonderlike dimensies wat die Here jou wil invat. Nog voordele. Wanneer ons in die Gees bid, dan word ons sensitief vir die Heilige Gees en vir sy stem. Dis reg. Wanneer jy baie in tale bid, dit maak jou sensitief vir die Heilige Gees en sy gawes. Ek wil dit so uitdruk. As jy begeer na die gawes van die Heilige Gees, sal jy regtig moet begin om meer in die Gees te bid. Dis amper die begin. Goed, so baie mense begeer na geestelike gawes, maar hulle bid nooit in tale nie, hulle bid nooit in die Gees nie. Wanneer jy in die Gees bid, is dit soos 'n oop deur na die bonatuurlike. Kom, ek gee vir jou klomp voordele. Om in tale te bid is voordelig vir jou. Dit stig jou, dit bou jou op. Dit gaan jou versterk, dit gaan jou seën. Jy weet jy bid in God se wil. Prys die Here, jy weet jy verheerlik die Here. Die vyand verstaan nie, so jy bring verwarring in sy kamp. Halleluja. Ek wil die kerk oproep om in die Gees te bid soos nog nooit van tevore nie. Kom ons bring verwarring in die vyand se kamp. Kan jy amen sê? Halleluja. Share asseblief hierdie baie belangrike teaching met al jou familie en vriende. So die Heilige Gees kom ons swakhede te help. Baie keer weet ons nie wat ons moet sê nie, maar dan kom hy en hy versterk ons en hy lei ons en hy leer ons en hy bid deur ons en 'n mens moet net oorgee aan hom. 'N Mens moet net op 'n plek kom waar jy sê Heilige Gees, salf my, inspireer my, gee vir my meer hemelse tale. Vat my na 'n nuwe vlak in my geestelike lewe. So, wanneer jy in die Gees bid, dan raak jy sensitief vir die stem van die Heilige Gees. Wil jy graag sy stem beter leer ken? Wil jy ook graag profeties vloei? Sê vir my, wil jy ook graag in die krag van die Heilige Gees vloei? Dan gaan jy meer in hemelse tale moet praat. Die Here het vir ons hierdie tool gegee. Ek wil gou jy moet bietjie saam met my dink. Deur die jare word hierdie wonderlike gawe geveg. Het jy al gehoor hoe praat mense teen dit? Hoekom dink jy is dit so? Want die duivel haat dit. Hy weet, wanneer die kind van die Here in die Gees bid, maak dit hom en haar kragtig, sensitief vir die Heilige Gees, sy salwing, sy gawes. Wanneer jy in die Gees bid, dan kom die salwing op jou. Ja, dit verander die atmosfeer in jou lewe, in jou huis. Ons skaam ons nie vir Pinkster nie, ons skaam ons nie vir die Heilige Gees nie, ons skaam ons nie vir sy gawes nie, ons skaam ons nie vir tale praat nie, hemelse tale nie. In Handelinge 2 sal jy sien, hulle het so in tale gepraat, die wêreld het gedink hulle is dronk, mense het hulle gespot nie, gaan lees het self, hulle het gedink hulle is dronk van wyn, toe sê die apostel Petrus, nee man, Jesus, like die kroeg is nog nie eens oop nie. Dis wat Joël geprofeteer het in die laaste dae, sê God sal ek 'n deel van my gees uitgiet. Halleluja. As jy begeer daarna om in hemelse tale te praat, om gedoop te word met die Heilige Gees, net daar waar jy is, terwyl ek die woord bedien, lig net jou hande op en sê, dankie Jesus, u steeds die doper met die Heilige Gees. Vul my met u krag, Heilige Gees krag, dunamis krag. En gee vir my hemelse tale. Here, sodat ek 'n nuwe dimensies kan inbeweeg. Amen. Prys die Here. So, daar's baie voordele. Dit sluit die bonatuurlike vir jou oop. Halleluja. Weet jy wat? Dit bring genesing. Dit lei na bevryding. Ek voel tog ek het 'n woord vir iemand spesifiek. Jy vertrou God vir 'n deurbraak. Ons almal het deurbrake nodig. Begin baie in die Gees bid. Dit sluit die bonatuurlike oop vir jou. Prys die naam van die Here. Dit bring deurbrake. Loof die naam van die Here. So bid in die Gees. Vertrou die Here vir daai deurbraak. Vertrou die Here vir daai wonderwerk. Hoor net wat sê Efesiërs
6 vers 18. Hy sê, terwyl julle met alle gebed en smeking, by elke geleentheid bid in die gees. Ons moet elke geleentheid aangryp om in die gees te bid. Amen. Prys die naam van die Heer. 1 Korintiërs 14 vers 15 sê die apostel Paulus, ek sal met die gees bid, maar ek sal ook met die verstand bid. Met ander woorde, daar is 'n tyd om in Afrikaans en in Engels te bid, en dan is daar 'n tyd om in die gees te bid. Halleluja. Hy sê, ek sal sing met die verstand, maar ek sal ook met die gees sing. So jy kan die Here aanbid, wanneer jy in jou hemelse tale praat. Is dit nie wonderlik nie? Daar is soveel dimensies waarin ons nog nie geraak het nie. Soveel wonderlike goed wat die Here jou wil inneem. Dink net aan sy stem, dink net aan sy krag, dink net aan sy gawes. Dink net aan die heerlikheid van die Here. Dink net aan drome en gesigte, belewenisse met die Heilige Gees. Soos ek reeds gesê het, Pinkster is om 'n daaglikse ervaring met die Heilige Gees te hê. Jy kan elke dag in hemelse tale bid. Dis die teken vir die doping met die Heilige Gees. So, om in die gees te bid is 'n magtige wapen. Dit bring deurbrake. Dit sluit die bonatuurlike oop. Dit maak ons sensitief vir die leiding en stem van die Heilige Gees. Dit maak ons sensitief vir die gawes van die Heilige Gees. Begeer jy ook na die gawes van die Heilige Gees? Sê vir my, begeer jy ook na 'n dieper geestelike lewe met die Here? Dis Pinkster Sondag. Die Heere wil jou en jou familie baie seën. Hy wil al ons mense ryklik seën. En hoe bid ek dat jy 'n begeerte sal kry om in die gees te bid soos nog nooit van tevore nie. Halleluja. Mag die Heere jou aanraak met 'n vars salwing vandag. Mag die Heere jou oë salf, jou ore salf, jou denke aanraak, jou hart aanraak. Amen. Bid in die gees. En ek wil jy aanmoedig om in hierdie dag in die gees te begin bid, soos nog nooit van tevore, dat die Here vir jou 'n wonderlike ding sal doen, deurbrake sal gee, wonderwerke sal doen. Prys die Here. Dat die bonatuurlike oopgesluit sal word in jou lewe. Dat jy 'n oop hemel sal beleef. Onthou nou, God die Heilige Gees is binne in jou. Laasweek het ek daaroor bedien. Hy's in jou, hy's by jou. Hy's met jou. Mense sê partykeer, man, dit voel vir my of my gebede hier teen die ceiling slaan. Jy weet, teen die plafon. Dan sê ek altyd in liefde, nou wat maak jy by die plafon? Want die Heilige Gees is binne in jou. Jy kan net in die gees begin bid, kabo siku shatabangemtu rumo sikantelike suku shatandelikentolobu shantaya. En jy word meer en meer sensitief vir die Heilige Gees, sy stem, sy leiding, sy gawes, sy dimensies. Jy raak meer en meer bewus van die teenwoordigheid van die Here. Ek bid dat die Here jou sal vat in nuwe vlakke. Kan jy amen sê? Ek bid dat die Here jou sal salf soos nog nooit van tevore. Ek bid dat die Here al ons mense sal gebruik soos nog nooit van tevore. Dis Pinkster Sondag. Ons sê welkom Heilige Gees. Ons sê dankie Here vir al hierdie wonderlike gawes en seëninge uit u hand uit. Die duiwel probeer sy beste om mense weg te hou. Hoor nou mooi wat ek vir jou sê van al hierdie wonderlike dimensies. Hy haat die Heilige Gees. Hy haat die gawes van die Heilige Gees. Hy haat dit wanneer jy in tale bid. Hoe bid ek dat jy weer hierdie gawe, hierdie tale spraak, sal aanwakker in jou? Hoe bid ek dat jy in tale sal begin bid en in tale sal begin sing, soos nog nooit van tevore? Weet jy wat sê die apostel Paulus vir sy mense? Hy sê vir hulle, ek dank God dat ek meer in tale bid as julle almal. En in die Grieks gebruik hy daai woord, ek bid meer in taal as julle almal gesamentlik. Ons skaam ons nie vir tale bid nie. Ons skaam ons nie vir om in die gees te bid nie. Ooh, ons vertrou die Here vir soveel mooi en nuwe dinge. Ek bid dat die Here al ons mense kragtig sal doop met die Heilige Gees. Ek is so jammer dat ek nie fisies by jou kan wees en my hande op jou kan lê nie.
Maar soos ek gesê, daar is nie afstand in die gees nie. Kom ons vertrou die Here, dat almal 'n vars salwing en 'n vars vuur sal ontvang. Amen. In die wonderlike naam van Jesus, en ek gaan nou vir jou bid. En ek wil hê jy moet jou hande uitstrek asseblief. En ek wil hê jy moet net ontvang dit wat die Here vir jou wil gee. En jy wat nog nooit in tale gepraat het nie, dis nou jou geleentheid. In die naam van Jesus seën ek al ons mense, al ons vriende, almal wat kyk. Here, dat elkeen nou 'n belewenis en 'n ervaring met die Heilige Gees sal hê. Mendo si kentro stramantri stikendo, mendro si bendro kustanti ke steli mehen, leve le kestu mahaia le kelu kundoro senda, heleve vende le mendo lusi le bende. Ek bid dat elkeen nou gedoop sal word met die Heilige Gees in die naam van Jesus. So jy maak op jou mond en jy begin net in daai hemelse taal bid. Prys die Here. Dankie Here. Dankie Here. Raak elke mond aan, raak elke tong aan. Salf elkeen nou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Elkeen wat nou reeds in tale bid, ek bid dat die Here jou aanraak met vars krag, vars salwing, vars vuur. Ek bid dat die Here jou versterk. Ooh, halleluja, dat jy opgebou sal word. Selfs in hierdie lockdown inperking tyd, dat die Here jou so sal versterk, dat jou gees gestig sal word, dat jy so vol van die Heilige Gees sal wees, prys die Here, dat jy kragtig sal wees in die Here. Dankie Here. Ons loof U en ons prys U en ons gee al die eer vir hierdie wonderlike dag. Kom ons vat nou 'n oomblik. En ek gaan dit by elke uitsending doen vandag en dan bid ons vir ons land, soos wat ons gevra is, net daar waar jy is. Ons gaan vanaand ook spesifiek vir Suid-Afrika bid, maar kom ons tree net in, kom bid net saam met my. Here, Suid-Afrika het U so nodig. Ons weet die enigste antwoord vir hierdie land is Heilige Gees herlewing. En ons bid, Here, dat U ons land sal aanraak. Ons bid dat U ons genadig sal wees. Ons bid dat U sal ingryp, Here. Strek U regterhand uit met krag, wonders en tekens. En ons vra U in Jesus naam vir uitkoms. Ons vra dat U ons ekonomie sal optel en verander. Here, ons vra dat hierdie inperkingstyd nou, Here, na einde toe sal gaan. Dat alles weer mooi herstel sal word en sal normaliseer. Ons bid, Here, dat U mense gesond sal maak. Ons bid dat U verandering sal bring in ons regering. Here, ons tree in vir ons land. Dink aan Suid-Afrika. Wees ons land genadig, Here. Ons vertrou op U. In Jesus naam. Dankie vir U genade wat vir ons genoeg is. Ons bid vir die kerk, Here. Reg oor ons land, Here, wees U kerk genadig. U het gesê, ek sal my kerk bou en die poorte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Here, daar's soveel uitdagings. Help ons. Ons vertrou U. Ons bid vir wysheid, Here. Dankie vir U genade. Seën al ons kosbare mense, al ons vriende. Dankie vir Word and Spirit. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, Here. Dankie vir U woord vandag. Ons eer U. In Jesus wonderlike naam, en kan jy sê amen en amen? Share asseblief met al jou familie en vriende. Luister, begin om in die gees te bid, jou lewe gaan verander. Die salwing gaan vermeerder, wysheid gaan vermeerder. Luister mooi, openbaringskennis gaan vermeerder. Jy gaan die stem van die Here begin hoor soos nog nooit nie. Die bonatuurlike deurbrake guns gaan vermeerder op jou lewe. Gebruik hierdie gawe, hierdie tool, hierdie instrument om in die gees te bid, om in tale te bid. Elke oomblik. Die Bybel sê elke geleentheid. Daar's 'n tyd om in Afrikaans en Engels te bid en dan's daar 'n tyd om in die gees te bid. Ons behoort baie meer in die gees te bid. Luister, ons Engelse uitsending is 11:00. En aan ons impartation meeting, 6:00 vanaand. Ek doen ook 'n konferensie vir 'n gemeente in Randfontein, môre aand, maandag, dinsdag, woensdag en donderdag aand om 7:00. En ons sal die live link stuur na ons page toe vir almal wat wil luister, môre aand ook 7:00.
jy moet nou 'n wonderlike Pinkster Sondag hê. Ek raai jou aan, gaan lees weer Handelinge 1 en 2 en jy gaan kyk net wat het daar gebeur en dan bid jy in tale en maak die naam van die Here groot. Ons sê vir die Here baie dankie vir Pinkster. Amen. Jy moet 'n baie geseënde dag hê. Share asseblief met almal, al jou vriende en jou familie. Baie liefde en baie seën. Bye bye.